Meer as 500 000 rand is gisteraand tydens 'n veiling vir die sanger Valiant Swart se vrou Lanelle se mediese onkoste ingesamel. Limfedeem, 'n chroniese toestand, is verlede jaar by haar gediagnoseer nadat sy vroeër 'n operasie vir kanker ondergaan het. 'N Mikrochirurgiese prosedure kan haar lewe vergemaklik, maar die operasie kan net oorsee gedoen word en is peperduur. Daarom het Swart gisteraand saam met die organisasie Woes TV, wat kunstenaars met geldinsamelings bystaan, van sy kosbare memorabilia opgeveil. Geteken deur Valiant Swart. Gitare van Valiant Swart se song vir Katrein karakter Jinx en handgeskrewe lirieke van treffers soos Sonvanger is van die items wat gisteraand vir 'n goeie doel onder die hamer gekom het. Dit alles vir die vrou met wie hy al 3 dekades lank sy lewe deel. Al die jare wat ons dit nou saam met ons dra, het dit anyway net teen die muur in 'n hoek gestaan. Jy weet, 'n klomp gitaarkaste met 'n klomp gitare in en 'n klomp paintings in bokse en hierdie tipe goed. En ons het besluit, en ek het altyd gedink, soveel keer as Lanelle huis skoon gemaak het, ek gesê, waar gaan jy met al hierdie goed? En sê ek, vir eendag gaan dit baie geld werd wees. En nou, hier is ons nou. So, ja, die, en ek moet vir jou sê, die gitare, ek is vreselik lief vir my gitare, maar tussen my gitare en my vrou is haar lang, lang, lang opstuk. Hy het saam met Gian Groen en Anton Goosen vir vermaak gesorg tussendeur die botte wat toegestaan is. Kunstenaars en baie mense het swaar gekry die afgelope tyd. So die laaste 2 jaar was daar nie vir fondse insamel nie. So dis wat dit so goeie saak maak, is hierdie ouens gee vir ons jarelank al goeie musiek. Hulle bring vir ons iets in ons kultuur. En ek dink dis tyd wat dit vir ons is, min wat ons daai geleentheid kry, om iets vir 'n kunstenaar te kan teruggee. Lanelle hoop om later vanjaar na Engeland te vlieg vir die behandeling. Ons wil net vreeslik dankie sê vir almal wat betrokke was en ook almal wat hulle harte oopgemaak het en vir ons oorrompel het met liefde en wat hierdie fondsinsameling en hierdie operasie 'n moontlikheid gaan maak. Aanhangers wat nie tydens die veiling een van die mystiekboer se gitare of handgeskrewe lirieke kon opraap nie, sal op 27 Februarie in Stellenbosch die geleentheid kry om daarop te bi. Eugenie Griegen, Enies, Pretoria.